Nou, ons gaan vanaand praat, ons het laas, ons het sondag gepraat oor die einde van die jaar story en ons het gekyk na Godse vreugde en ek het gepraat oor hoe ons Godse vreugde in die nieuwe jaar moet inneem. En as jy dit gemis het, gaan kyk asseblief op YouTube en gaan kyk daarso wat jy doen. Maar vanaand gaan ek praat oor een nieuwe jaar is seën. Een nieuwe jaar is seën. En jy kan met jou Bybel saam met my blaai na Deuteronomium 33 vers 25. Hy sê daar so, en dis nou Moses wat hier so praat, en hy sê, mag jou grendel eister en koper wees, en jou sterkte soos jou daal. Nou, ek wil jou vanavond uitnooi vir 'n paar oomblikke en moet nie aan die slaap raak. Wie van julle gaan na 'n party toe hierna? Gaan na parties toe, ok. So julle moet maar net lekker luister hoor en dan kan julle lekker gaan party. So, maar luister en bly by want julle die preek gesing en ek ons kyk of jy dit opgetel het in die liedjie wat ek vanavond gaan praat. Nou Moses kom hier so en hy spreek 'n seën aan sy seuns uit en spesifiek aan hierdie een seun. En jy kan daar gaan lees vers 24 wat 'n besondere seën is wat hy vir hom uitspreek aan Aser. En die Bybel vertel ons nie veel van Aser nie. En daar word nie baie van hom gesê nie. Maar dit is hierdie wens van Moses om hierdie seun op Aser uit te spreek, om te sê dat jou sterkte sal wees soos jou daa. Die vraag vanaand wat ek aan julle wil bylos is, wat is 'n seun? Wat is 'n seun? Ons hoor so baie as ons praat oor seën, en selfs daar was 'n grap in die, ek weet net nie wat se 100 jare nie, of het die 1800s of die 1600s, julle wetenskaplikes en doktore sal my kan help. En dit is waar die woord bless you vandaan kom. Want as jy genees het, het hulle gesê jy is siek en dat het hulle gesê ek seën jou, bless you, want jy gaan doodgaan. Wat sê jy, was die 1600s of jy, wie was, hè? Ja, dit was, ek dink het was in dieselfde tyd vir Ringe Rosie, full of pack of posies, fall down, die, nee. Maar dit is nie wat die seun hierso by bedoel nie. Die seun, heel eerste wat seun ingekom het, kom van God af, en is deur God ingestel, en die Bybel leer vir ons, en hy sê, en dis God wat hier praat, hy sê, spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê, die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn, en jou laat skyn en genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef, en jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. En jy kan dit gaan lees in Numeri 6 vers 23-27. So die Bybel leer vir ons dat seën kom nie van die mens af nie, maar seën kom van God af. En as jy na hierdie woorde gaan nadink, is dit nie sommer net woorde nie. Dit het regtig waar soveel betekenis en is nie net bedoel vir daardie tyd van die priesters of vir die kerk nie, maar vir almal van ons, maar ook het hulle so gevoel in daardie tyd en daarom het hulle allerhande instellings gemaak dat alle mense, maar spesifiek die vaders van die huisgesinne wat die verteenwoordiger is van die huisgesin, om 'n seën oor die huisgesin en spesifiek oor kinders uit te spreek wat ons nou sien
Moses gedoen het net voor hy gesterf het. Maar wat belangrijk is, is dat seun het hierdie speciale betekenis in ons levens. Nee, dit is nie 'n magiese krag nie. Soos wat ons baie keer dink. En dit laat my dink aan soveel mense wat in 'n sekere maar reg in 'n mate, maar sê, o, Jesus, jy moet net nie daai sê nie, want dit gaan jy oor jou bring as jy dit oor jou. Dit het niks daarmee te doen nie. Maar wat het wel mee te doen het, is wanneer daar 'n seën oor ons uitgespreek word en ook in jou lewe, is dit hierdie effek van dat dit 'n realiteit in ons lewens moet word. Met ander woorde, ek moet dit glo. As ek nie glo oor wat oor my gespreek word nie, gaan dit nie gebeur nie. En dis wat Hebreërs 4 vers 12 sê oor die evangelie oor. Al hoor ons die evangelie, maar ons glo dit nie, het dit geen effek op ons nie. Al hoor ons die seën en die seën van God oor ons lewens en ons glo dit nie, het dit geen effek op ons nie. Paulus kom en dan sê hy en hy gaan 'n bietjie verder. En dan sê hy in 'n ander konteks in die Nuwe Testament, hy kom en dan sê hy weet julle wat? Al die seëninge van die Ou Testament is in een iets opgevat. En dit is Jesus Christus. En daar kom hy in Efesiërs 1 vers 3 en dan sê hy dat ons is geseën met alle geestelike seëninge wat in Jesus Christus is. Nou kom Petrus, dan sê hy vir Christene, dat ons allemaal is geroep om te seën. Wat jy sien, ons is nie net, daar is nie net meer die priesters van die Ou Testament wat 'n seën moet uitspreek oor 'n volk of 'n generasie of wat ook al nie. Maar dat jy en ek die priesters is wat die huisvesting van God in ons lewens is, wat 'n seën vir die wêreld moet uitdra. Ek en jy moet gaan en die goeie tyding van die seën van God vir ander mense gaan oorvertel. En daarom doen Paulus dit ook en dan sê hy, en hy sluit altyd sy gedagte af, sy briewe, dan sê hy, ek seën julle met dit en dit en dit. Nee, en as daar kom en dan sê hy, amen, het jy dit al so gelees? Nou, hulle vaar eendag vir skool, oukie, wat beteken amen? Ag, vir sonnaskool, oukie. Hy sê, nee, dit beteken so iets soos Roger over and out. Dis nie wat Paulus hier bedoel nie. Die grondtaal beteken, dit wat dan gesê is, word bekragtig daardeur. En dan kom Paulus en dan sê hy in Korintiërs, dat die genade van die Here Jesus Christus met julle sal wees. Amen. En dan gaan hy verder in 'n baie bekende gedeelte, en ek dink dit word so maklik gebruik, maar die betekenis daarvan, jy weet, gaan verloor, want dit word 'n ritueel. 2 Korintiërs 13 vers 13, die algemene een wat sê, mag die genade van die Here Jesus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees. Amen. Galasiërs, mag die genade van die Here Jesus met jou gees wees. Wow! Wat 'n seën, wat 'n realiteit. Moet dit nie in ons lewens wees nie? Glo jy vanaand dat die seëninge wat God oor jou lewe uitgespreek het, 'n realiteit is?
een effect het. Gloei jy dit, dat dit wat God reeds oor jou leven gedoen het, waar kan word in 2014? Of gaan jy maar net aan met die emotions van die leven? Nou kom Moses en hy sê vir sy seun, mag jou sterkte soos jou daar wees. Nou die woord daarso wat hy gebruik is die enigste woord wat in die Bybel voorkom. En daarom kan die ouens nie die betekenis lekker saamvat daaroor nie en die kommentaar ook nie. Maar dit kom in bedoel in so iets dat die krag van God een vermoë sal skep vir my en vir jou. Hy sê eindelijk, mag jy vermoë besit, ability besit, dat wat jy ook al doen en aanpak, in die krag sal wees. Die engel sê dit so mooi, may your days be as your leisurely walk is. Mag jy die gerustheid, die sekuriteit, die tevredenheid hê, as gevolg van die bewussyn wat jy het, wat jy besit, omdat jy weet as ek kan. Met ander woorde, kom ek verduidelik vir jou so iets. As jy 1000 rand, is bietjie min, kom ons maak 'n bietjie meer. As jy 100.000 rand, in die bank het, en jy vat jou bankkaart, na die OTM toe, en jy sit die bankkaart in die OTM, gaan jy gerus voel, verseker voel, dat daar geld is? Hoekom? Want jy weet daar is geld. Nee. Maar wat gebeur as jy daar kom, en jy sit jou bankkaart in die machine, en die bank sê vir jou, no funds available. Nou van julle sê, ek sien nie met die achtergrond, ek dink, het al bietjie gebeur met julle, nee. Nee, jy gaan nie sien wie achtergrond nie. Jy gaan na die bankbestuurder toe, en sê vir hom, hoe, wat is fout met jou bank? Want hoekom? Jy het die versekering daarvan, dat daar 100.000 rand in die bank moet wees. En dit is wat die woord beteken, al jy die bankkaart en jy het die versekering van 100.000 rand in die bank en daarom kan jy met vrymoedigheid gaan na die OTM toe om te gaan trek. En hy sê, hierdie soort van bewustheid sal vir jy die krag gee om te beweeg. Nou gaan Paulus en hy sê, ek wil gaan hy verder en hy sê daar so in die Bybel, Filippense 4 vers 11. Ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my die krag gee. Nou die engel sê dit vir my so mooi en dit is die amplified. I'm up to anything and everything that comes my way because he fuses strength into my inner being. Fuses. Wat bedoel hy? By fuses. Nou die Engelse, nou ek het al ook al op die David hulle by Engelse gaan thee drink. Nou jy weet die Engelse thee. Nou, as jy toch gaan thee drink, maak hulle thee. Nou, jy help my nog gauw weg. Is thee water met thee? Of is het thee met water? Why? Want die kom die Engelse woord in. Wanneer ek die theesakkie in die water indruk, dan fuses ek het met die water. Met ander woorde, dit beteken, die theesakkie met die water word een en het word thee. Nou sê hy, mag ek een word met die krag van Jesus Christus in my lewe? En daardeur sal ek in oorwinning leef. Ek wil jou vanaand toewens met hierdie gedagte.
Mag God sy sterkte met jou in 2014 wees. Wat jy sien, wat jy daarvan gaan maak, is wat jy daar gaan uitkry. Nie oor allerhande goed wat oor jou leven gespreek is nie, en ek is jammer om het te sê, maar so baie ouwens kom, kerk met ouwens kom, en dan sê hulle, hulle die woord van die Here gekry vir 2013, 2012, en 2011, 2010, en is elke keer dieselfde story. En dan vraag ek vir my dieselfde vraag af, is dit dan God wat praat in die hele saal? Hoekom is alles dieselfde? Want weet jy hoekom? Want God het reeds gepraat en hy sê, die Seun van God is op jou vir 2014 en mag jy in die krag van sy sterkte in 2014 ingaan. En die mag van sy sterkte wat jy in 2014 ingaan, is die resultate wat jy daarvan uit gaan haal. En daarin lê die sukses van jou story om te vertel in einde van 2014. En dit is alles moontlik gemaak vir my en vir jou deur Jesus Christus wat vir ons die krag gee. Terwyl jy oor toe hou, sê 1 Korintiërs 13 vers 10 vir ons, dat God ons nie boor ons kragte sal versoek nie. En hulle sê, die dag toe hulle moeder Teresa se Bybel gevind het, en het oopslaan by daardie gedeelte, het sy voetnota daar langsaan gemaak, wat sê, Here, u moet my daarom verskriklik vertrou, met hierdie goed. Ek wil vanaand vir jou vraag, kan ek jou challenge om uit te gaan in 2014 met die vertroue saam met God, om uit in te gaan in sy sterkte. God vertrou jou met sy krag vanaand. En as jy vanaand kan sê, ek wil vir jou gebed doen, te sê, wie wil vanaand saam met my staan, om sê, Here, 2014 gaan ek in met u krag en met u sterkte. Kan jy saam met my staan, dat ek vir jou gebed kan doen. Here, ons kom vanaand en ons kom en sê, Here, 2013 lê op sy rug. Ons gaan nou in oor 'n paar ure in 2014 in. Maar Here, sonder u krag en u sterkte wil ek nie ingaan, maar deur u genade wil ek gaan, want ek weet Here, u is met my. En daarom leef ek vanaand in die oorwinning om in 2014 te kan ingaan en het met sukses aan te pak, omdat ek nie in my eie krag en my eie insig het sal doen nie, maar die sterkte van God in my lewe. En ek dank jy daarvoor. En die gemeente sê, Amen.